Hallo julle. Ek is vandag hier saam met Krok en Dil en ons het vir julle baie lekker nuus. Daar het pas 4 splinter nuwe Krok en Dil boeke verskyn. Dit is nie storieboeke nie, dis al 4 pretboeke. En ons kan nie wag om dit vir julle te wys nie. Kan ons Krok? Kom ons wys vir julle. Die eerste boek se naam is Krok en Dil se groen grappieboek. En hierdie hele boek is vol van Krok en Dil se gunsteling grappe. Dan is daar een van my gunstelinge, Krok en Dil se rooi rympieboek. En hierdie hele boek is propvol rympies oor Krok en Dil. Daar kan julle sien hoe mooi lyk dit aan die binnekant. Dan die derde een is 'n boek wat julle ure lank gaan besig hou. Dit is Krok en Dil se geel woordsoekboek. En hier twee is baie mal daaroor om woorde te soek. So hierdie hele boek is vol woordsoek raaisels. En julle Krok, jy gaan 'n gat in die boek byt versigtig. Hierdie hele boek is vol woordsoek raaisels waarin jy verskillende woorde kan gaan soek. En ma en pa, dit is 'n fantastiese manier om aan kinders se spelling te werk. Maar is ook groot pret. En dan die laaste een is Krok en Dil se blou alfabetboek. En in hierdie boek is daar 'n hele klomp alfabet rympies van A tot Z. Dis lekker snaakse rympies, maar dit gaan jou ook die verskillende letters van die alfabet leer. En ek hoop julle gaan Wat is 'n krok? Skus julle, krok wil weet of hy 'n grappie mag hoor. Nou goed. Kom ek vertel vir jou 'n grappie uit julle grappieboek. Dat ek net gou die boek kry. Wat ek sien. Hier is een. Wat is klein en rond en groen en dra 'n das? Weet jy? Dit is 'n ertjie wat op pad is kantoor toe. Ek het nog een. Wat is klein en groen en bons op en af? Weet jy? Regtig wat? Hy sê dis Dil op 'n trampolien. Nee, dis nie die regte antwoord nie. Die regte antwoord is 'n ertjie wat huk. Ek hoop julle gaan hierdie boeke baie geniet.